Ok, kom ons kyk na die laaste ene. Ek is nou 'n burger van die hemel. Ek is nou 'n burger van die hemel. Dis eintlik 'n goeie ding om te wees, as jy dink daaroor. Paulus sê vir die Filippense, Filippense 3 vers 20 sê hy, maar ons is burgers van die hemel, van waar ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Nou, ek kan nie al die verse nou ongelukkig lees nie, jy moet dit gaan lees, maar ons is 'n hele klomp verse wat oor hierdie onderwerp gaan. Nou, as jy op my ID-boekie kyk, is dit nie snaaks, jy kan enige foto neem en dit lyk okay, maar die oomblik as daar 'n foto geneem word wat op jou ID moet gaan, dan lyk jy soos 'n krimineel. Het is vreemd hoe dit werk, nie? Maar, as jy mooi kyk daar, dan sê dit, ek is 'n Suid-Afrikaanse, ek is 'n citizen. Nogal mooi, nie? Een citizen van RSA. Dis besonders, hoor, ek is 'n burger van hierdie land. So verbeel ek myself. En, maar Petrus sê, op 'n ander plek sê hy, in 1 Petrus 2 vers 11, ons is vreemdelinge en bywoners. Ons is vreemdelinge in hierdie land. Dis nie ons land hierdie, nie? Hierdie is nie ons land, hierdie is nie my land, nie? Ek is 'n vreemdeling hier, en weet julle, hoe weet ek dit? Wie van julle onthou so 'n paar jaar terug was hier die hele xenofobiese stories aan die gang, en vereens is ons nie daarby betrek nie, nee. Jo, want weet, elke keer as daar iets verkeerd gaan in ons land, is dit ons skuld. En die xenofobie ding het my nogal laat dink, op 'n stadium om te dink, weet jy, daar is baie kinders van die Here in ons eie land, wat baie swaar kry, onder juist hierdie xenofobie. Weet, want hulle is Zimbabweese christene, hulle is Nigeriese, hulle is Congolese christene. Hoor, jy moet 'n bietjie praat met die manne by die volstasies. Praat 'n bietjie met die manne by die in die parkeer. Dr. Rudy doen dit altyd so. En ek het al 'n paar keer saam met Dr. Rudy gesels, nou nie in die parkeerarea, maar in die restaurante. Hoeveel keer, ek weet nie hoeveel keer, is daar werklike getuienis van christenskap? Nee, dalk nie meerderheid nie, maar baie keer. Dr. Rudy, is dit so. Baie keer dan praat hulle, dan kom jy agter my, hierdie ou, hy is van Zambia af, maar hy is 'n kind van die Here. Hy is nie vir die Here, hy is 'n kind van die Here, net soos ek en jy. Hy kom net van 'n ander land af. Nou, xenofobie is maar eintlik net die vrees vir 'n vreemdeling. Dis maar eintlik wat dit is. Wat oorskakel na haat na vreemdelinge toe, wat nou eintlik die ding beteken. Nou, hier is die ding wat ek wil hê jy moet verstaan is, nou kan ek nie die man se naam onthou nie. Wie kan my help? Die ou is vroeg, Polycarpus, dankie, kom weer terug. Polycarpus was in die vroeë kerk gewees, en hy was vervolg, hy is doodgemaak, omdat hy bly staan vir christenskap. Weet julle wat is interessant? Hy was gerespekteerd, selfs deur die soldate wat hom doodgemaak het. En ek en jy moet verstaan, ons moet, as ek en jy christenskap reg gaan doen, dan gaan mense nie van ons hou nie. Jy moet dit verstaan. En as hulle te veel van ons hou, en ons kry nie weerstand nie, dan is kans goed, ons is nie besig om christenskap reg te doen nie. Want ons is vreemdelinge, ons is nie burgers van hierdie land nie. Ons is burgers van die hemel. Johannes, Jesus sê dit ook, in Johannes 18:36, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Ek en jy is deel van daardie koninkryk, nie deel van hierdie koninkryk nie. En dis ook om terug te gaan na die volgende punt toe. Hoorie, as jy geld maak, wonderlik. Maar ek en jy moet op so'n manier geld maak, dat hy die koninkryk bevorder. Ek en jy moet op so'n manier, as ons die dag sterf, en net vir oggend was 'n baie goeie vriend van my se broer, oorlede. En maar hy was 'n kind van die Here. En hy's jonk. Ek weet nie, ek dink hy's 55, 56, Rian. Ek weet nou nie of jy vir my ouderdom kan gee nie. Maar hier is die ou, hy's jonk en hy's oorlede. Ek en jy moet, as dit my en jou beurt is vir die Here Jesus ons kom haal, dan moet daar 'n lewe wees wat geleef is vir hom. 'N lewe wat nie lyk asof ek 'n burger van hierdie land was nie, maar 'n lewe wat wys ons was burgers van die hemel. Stem julle saam? Amen. Ok, so ek sê burger van hierdie wêreld nie. Paulus sê in Timoteus, ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie, ons kan ook niks daaruit wegneem nie, dis hoe ons ingesteldheid moet wees. Ons moenie gemaklik raak nie, ons moenie die wortels te diep in hierdie wêreld steek nie. Want weet julle wat, as ons te gemaklik raak, dan wil ons nie meer vir die Here leef nie. Dit gebeur subtiel, dit gebeur nie half en half, nee, nou is ek te gemaklik, ek wil nie vir die, gaan nie daaroor, oor hierdie is nou gemaklik, ek wil net eers 'n bietjie hier bly. Dit is moeilik om die Here se werk te doen. Ons moet half en half leef, soos wanneer ons, wie van julle ken daai gevoel van jy wag vir die vlug om te vertrek, jy sit daar, jy
wag by jou hek. Nou ek weet 'n klomp van julle, julle sit in daai fancy lounges, nê? Julle sit in daai lounges, so julle verstaan nie wat hierdie ou beleef nie. Maar die res van ons, ons sit op daai staal bankies, nê? En dan vir die een of ander rede as jou boude enigstens soos my boude is, is jy gly af. Elke 20 sekondes moet jy weer regop sit, gly af. Wie van julle beleef is net ek? En dan gly jy weer af, moet jy weer regop sit. En is akelig, maar jy weet, hier is hierdie verwagting, ek gaan nou op die vliegtuig klim, behalwe as jy British Airways vlieg, dan vertraag hulle jou vliegtuig met 2 ure. En as jy nog 'n bietjie wag, dan vertraag hulle hom indefinite. Wie van julle was op een van daai vlugte gewees? Dis nie lekker nie. En dis op 'n manier hoe ons moet leef om te sê ek is in hierdie wêreld, sit ek by die hek en ek wag, ek gaan op die vliegtuig klim want ek moet hier is nie my blyplek nie. Hier is nie waar ek gaan bly nie. Maar terwyl ons daar is, moet ons 'n verskil maak. Ek hoor by Ulrich Vanus vertel, as hy by 'n one stop kom en hy koop iets in die winkel, dan sê hy vir die vrou agter die til, "Hoorie, ek gaan nou vir nog 2 ure ry. Wat kan ek vir jou voorbid?" Dink ek, wow, dis cool. Dink net jy kom terug en jy vra vir hoorie, hoe gaan dit met jou? Dit maak so groot deur oop om die evangelie te deel. Maar dis hoe ek en jy moet leef. Ons moenie leef om te kyk hoeveel ons by mekaar kan maak in hierdie lewe. So fancy as moontlik en so wow as moontlik. Maar ons vergeet dat ons is geroep vir 'n hoër koninkryk nie. Ons is geroep om vir Christus te leef.